Heer my God, as ek in eerbied wonder en al u werke elke dag aanskou. Die son en maan, die aarde, sterre, wolke, hoe u dit elke dag so onderhou. Ek sien die Vriende, goeiemôre. Dit is Maandag en ek hoop dit gaan goed. Wat 'n ongelooflike haalstorm was dit nie gister ewe skielik nie, né? Uit die bloute uit. Toe is daar net haal ewe skielik. Maar nietemin, ek hoop almal is veilig en dat dit goed gaan daar by julle. Dis Maandag en dis 'n nuwe week. Henro is al van 12 uur af wakker, eers 4 uur aan die slaap geraak. So dit was 'n lekker aand vir ons gewees. Maar dis oukei. Vriende, ons is besig met ons broodbreek gewoonte en spesifiek hierdie broodbreek gewoonte gaan oor mense wat ons sê, wie is daai mense wat ons nooi om by ons aan die tafel te kom sit? Wie is daai mense wat ons in ons spasie innooi, vir wie ons omgee, vir wie ons daar is? En hierdie is eenvoudig nie iets wat vir ons gedoen word nie, maar ons wat sê, maar ons is ook mense wat saam met ander mense deur hulle lyding wil sit. Ons wil ook mense wees wat daar wil wees vir mense. En een ding wat ons vanoggend mekaar seker maak, dat wanneer ons werksaam is in die koninkryk van die Here, wanneer ons besig is om in sy koninkryk te werk, eintlik wanneer ons besig is om sy kerk te wees, moet ons nooit dink dat die goed wat ons doen gering is nie. Ons moet ons eie vermoë gering ag en sê, ag, dit beteken eintlik niks vir die Here nie. Daar is eintlik ander mense wat soveel meer doen. Die bietjie werk wat ek doen, tel eintlik nie. Ek wil julle wys op 1 Korintiërs 15. 1 Korintiërs 15 sê vir ons die volgende: Daarom, liewe broers, wees standvastig, onwankelbaar, altyd oorvloedig in die werk van die Here, omdat julle weet dat julle inspanning in diens van die Here nie te vergeefs is nie. Nou, ek weet nie vanoggend wie jou name is op jou vriendskapsirkels wat julle getrek het. Weet ek nie wat jou name is nie. Maar hierdie moet jy vanoggend hoor, dat julle inspanning in diens van die Here nie te vergeefs is nie. Dit wat ons onder die gesag van die Here doen, dit wat ons in samewerking met die Here doen, dit is nie te vergeefs nie. Die Here is besig om te werk. Die Here is besig om sy kerk te bou. En die woord sê hy vir ons Matteus 16, hy bou sy kerk. Hy is besig om sy kerk te bou. Dit het nie opgehou nie. Daarom moet ons nooit dink, dit wat ek en jy doen, is gering. Dit wat ek en jy doen, is so klein. So kom ons wees standvastig. Kom ons wees in oorvloedig. Kom ons wees sterk in wat ons doen, want die Here is besig om sy kerk te bou. Vriende, mag jy 'n goeie en 'n heerlike Maandag hê. Ons sien vir mekaar weer môreoggend. Selfde tyd, selfde plek. Lekker dag julle.